Hierdie week in die tonnel, daar's 'n klomp sportaksie internasionaal en ook in Namibië. Van die rugbyveld, 'n Verenigde Rugby Kampioenskap, klomp lekker wedstryde, onder andere dit is die Sharks tuis teen Leinster, die Bulls wat speel teen die span van Zebre. So ons gaan daarna kyk. Daar's ook sewes rugby. Ons hoor wat sê Mike Potgieter ook van die internasionale wedstryde wat ons gaan na kyk in die program. Daar's 'n Namibië, is daar ook lekker rugby, veral die groote in Khomasdal, Western Suburbs teen Grootfontein. Dis op NTV wat dit uitgesaai word en ons gaan kyk wat moontlik in daai wedstryd kan gebeur. Ook so 'n bietjie kyk wat gebeur in Oranjemund. Dit is Lüderitz en Oranjemund wat bietjie slaags is. Ons praat ook daar met die afrigter van die Ocean Swallows span van Lüderitz so voor 'n wedstryd. Internasionaal, dan is daar ook golf waarna ons gaan kyk. Dis die PGA reeks wat voortgaan, tennis, Miami Ope wat ook voortgaan. En ons hoor wat sê Aryna Sabalenka onder andere en dan groot sokker, FA Cup en daar's 8 wedstryde of 8 spanne nog betrokke, 4 wedstryde. Ons hoor wat sê twee van die afrigters. Dan is daar 'n klomp sportaksie in Namibië waarna ons ook kyk. Dit is van cricket tot sokker. En so dis 'n besige sportnaweek. Dis 'n besige sportnaweek oral oor die wêreld, maar veral ook in Namibië. Die reën is nou agter ons. Die manne kan weer rugby speel. So volg ons op in die tonnel.